Amen nie. Ek wil gou saam met die gekiesde manne van God praat. Ek praat nie van die wat gewink is nie. Ek praat nie van die wat gevliet is nie. Ek praat van die uitverkiesde manne van God. Die Bybel sê en 'n man met die naam van Saulus maak seker hy maak almal dood wat die naam van Jesus uiter. Hy was so gevaarlik. Waar hy kom, dan maak hy seker hy kry 'n bevel, 'n brief om God se kinders oor te handig aan die konings om hulle dood te maak. Maar toe kom Jesus sy pad langs. Hoe kry apostel Paulus dit reg om 'n kerk tot orde te roep terwyl hy binne in die tronk lê? Die Bybel sê en Ananias weier om hierdie man hande op te lê. As u gekies is, dan moet u gereed maak vir swaar kry. As u gekies is, dan moet u gereed maak vir skinder. As u gekies is, dan moet u gereed maak vir mense wat klippe gooi. As u gekies is, dan moet u seker maak dat my lewe sal nie lekker is nie. My lewe sal hel wees op aarde. Daar is sekere dinge binne u se lewe, omdat u gekies is, vat hierdie ding vir u seer. Jesus word gekies om te sterwe. 'n Gekiesde man van God kan vanaand, prys die Here, 'n woord in die atmosfeer. Hy kan iets in die atmosfeer release tot binne in Johannesburg. Ek praat nie van die wat vanaand, vanmôre, prys die Here, by 'n man se deur gestaan het. John, wil jy my nie apostel maak nie? Die Bybel sê hy was ordained in sy moeder skoot. Hy was toegerus in sy moeder skoot. Moses word gekies. Wonderbare Heiland in Christus. Ek wil vanmôre die gekiesde manne van die Here bemoedig. Verdra die verdrukking. Verdra die swaar kry. Verdra die seer kry. Verdra die gemeente wat u teleurstel. Verdra tog net. Die Here wil gedien wees. Verlede jaar is verby. Ons is binne in 2026. En die gekiesde manne van die Here, daar sal 'n tyd kom waar hierdie manne sal skaars word. Wat die wat hulle self leiers maak. O, Here, help my. Die manne wat hulle self 'n amp gee. Maar die gevaar, die gewig wat hierdie man dra. As jy die gewig wat 'n gekiesde man van God dra. En daarom wil ek vanmôre die kerkraad, die manne van die Here bemoedig. Daar sal nog moeilike tye kom. Daar gaan swaar tye kom. Maar hou julle goeie moed. En die Here God seën.